Die voormalige Springbokvleuel Pieter Hendrik sê die bokke se verdedigingspatroon was die grootste rede vir 'n rekordnederlaag van 57-0 Saterdag teen die All Blacks in Albany. Hendrik het 2 videogrepe uit die wedstrijd geneem om hierdie feit te illustreer. Die bokke is staties, hulle wag vir aanvallende spelers en beweeg sywaarts en agteruit in plaas van vorentoe. Daarteenoor sny die All Blacks dadelik die bokke se spasie af deur vorentoe te beweeg en uit hulle lyn uit te skiet.